Ons gesels vandag bietjie oor wolsertifisering en hier in die ateljee saam met ons het ons James de Jaar, hoofuitvoerende beampte van Sigurd Masarel. James, baie welkom. Dankie, lekker om hier te wees. James, vertel ons bietjie van die certificerings program wat julle saam met Vleis Sentraal doen. Ek bedoel, dit is 'n Sigurd Masarel certificeringsprogram. Hoe werk dit en watse voordele hou dit in vir die boere? Ons het twee certificeringsprogramme. Die een is die Abelusi, wat natuurlik herder in Kosa beteken. En ons is genoodsaak deur ons eindverbruikers wat sal weet dat ons wol eties produseer. En daarom het ons nou die Abelusi certificerings op plek gesit. En ons het ongeveer 750 boere wat deelneem hier aan. En ons het 'n produk groot kliënte in Europa wat ons afsetgebiede is vir hierdie wol, wat vooral sportdrag is. En die groot ding is dat ons verbruiker wil weet waar kom die product vandaan en hoe is hy geproduceer. So die certificeringsprogram is eintlik meer op boerdepraktyke gebaseer. En hoe moeilik is dit vir boere om aan te pas by hierdie certificeringsprogram? Is daar groot ingrypende veranderinge wat hulle in hulle boerdery moet maak? Soos ek vir boere altyd sê is dat hulle is 90% klaar daar. Die enigste probleem dat moet genoteleer word en dat is waar die probleem kom, daar is papierwerk betrokke en ek dink dis waar die grootste weerstand is, maar die boerepraktyke is heeltemal in plek. So ons het seker, ons wolbedryf is seker van wêreldgehalte. Ons kwaliteit is uitstaande, waar ons ook al ons wol bemark, soek hulle Suid-Afrikaanse wol, omdat het so goed geklas is en so goed presteer. James, moeilike tyd agter die rug in die wolbedryf, hoe lyk die vooruitsigte vir die tweede deel van die seisoen? Ek is baie positief wat dit aan betref. Daar is 'n paar vraagtekens, maar ek is meer positief as negatief. Ek dink die pipeline vir wol is redelik leeg. Europa behoort wol moet te kan aankoop. En natuurlik China. As China hulle COVID-situasie uitsorteer en weer terugkom en hulle ekonomie herstel en weer terugkom in die mark, is ek vastbeslote is dat ons gaan tot die einde van die seisoen 'n sterk loopie vir die wol wat betref. James, jy het ook 'n tweede certificeringsprogram. Hoe verskil dit van die Abelusi program? Ja, die tweede program is die Abelusi Plus en dit gaan oor herwinbare boerdery wat geskoei is op drie bene: is biodiversiteit, die produksieomgewing van die kleinvee en natuurlik oor koolstofsekwestrasie. Dit gaan in 'n baie gespesialiseerde mark gaan, veral Europa, waar daar in 'n nismark so groot behoeftes bestaan hiervoor en ons hoop om dit vroeg in 2023 te loods.